As ons kyk byvoorbeeld na God en Jesus se koninkryk, as ons nou 'n bietjie kyk na God en Jesus se koninkryk, God is die skepper van hemel en aarde. Volgens die titelaktes van die boek Genesis in die Bybel het God alles en almal geskape. God het vir Satan en al sy bose magte ook geskape. Maar hulle het in opstand en hoogmoed gekom deenoor Vader. Hulle wou nie onder God se gesag knie buig nie. En Vader het hulle uit die hemel uit gewerp. Dit het alles plaasgevind voordat die skepping plaasgevind. Voor God die skepping gemaak het, het dit plaasgevind. Hoekom? Want Satan het teen God in opstand gekom en gerebelleer, hy wou nie onder God se gesag knie buig nie. Hy en 'n derde van die engele is uit die hemel uitgewerp. Daar staan geskrywe, luister baie mooi, Jesaja 14, 12 tot 14, jy wat die helder morgenster was, het uit jou hemel geval, jy wat 'n oorwinnaar van nasies was, is in die grond en verpletter, en dit, jy wat gedink het, ek klim op hemel toe, ek gaan my troon neersit bo kan die hoogste sterre, ek gaan my plek inneem op die berg waar die gode mekaar ontmoet, ver in die noorde, ek klim op tot bo kan die wolke, ek word soos die allerhoogste self. In die Esegiël sê die woord, Esegiël 28 vers 12 tot 18, mens, sing 'n treurlied oor die koning van Tyrus, sê vir hom, so sê die Here my God, jy was 'n seël wat met sorg vervaardig is, 'n pragtige produk van volmaakte vakmanskap. Jy is uitgebeeld in die godetuin Eden, omring deur kosbare edelstene, karnieool, topaas, jaspis, krisoliet, onyx, opaal, safier, turkoois, smarag en die reliefwerk aan jou was van goud. So is jy gemaak die dag toe jy geskep is. Jy is uitgebeeld as die gerub wat met uitgestrekte vlerke moes waghou. Ek het jou die opdrag gegee, jy was op die heilige godeberg, daar het jy rondgestap tussen glinsterende edelstene, jou optrede was onbesproke vandat jy geskep is, totdat jy begin onreg doen het, jou uitgebreide handelsbedrywigheid het geweld deel van jou lewe gemaak en jou laat sondig, daarom het ek jou verstoot van die godeberg af, ek het jou gerub wat moes waghou, tussen die glinsterende edelstene uitverwyder, jou pracht het jou hooghartig laat word, jou stralende glans het jou wysheid laat verloor, ek het jou op die grond gegooi, jou daarvoor ander konings laat lê, dat hulle jou kon bekyk, met jou baie oortredings, met die onreg in jou handel, het jy jou heiligdomme ontwy, daarom het ek 'n vuur uit jou laat kom, wat jou verteer het, ek het jou 'n hoopie as op die grond laat word, voor die oë van almal, wat toegekyk is. In Lukas 10, 18, 20 sê die woord vir ons, toe sê hy, dis Jesus wat hy praat vir hulle, ek het die Satan soos 'n weerligstraal uit die hemel sien val, kyk, ek het aan julle die mag gegee om op slang en skerpioene te trap en om die vyand met al sy geweld te oorwin, sonder dat iets julle enige leed aandoen, en tog moet julle nie bly wees, net omdat die geeste hulle aan julle onderwerp nie, maar wees veral bly omdat julle naam in die hemel opgeskryf is. In die boek Job lees ons dat Satan toegang tot die hemel en die troon van God het. Onthou voor die skepping, voor God die skepping geskape het, het hierdie dinge gebeur wat Satan en 'n derde van die engele uit die hemel uitgewerp is. Julle moet dit in julle agterkop hou en hier wys die boek vir ons Job. Lees ons dat Satan toegang tot die hemel en die troon van God het. Hy is die aanklaer van die mensdom op aarde. Alles in hierdie lewe, my liewe broer en suster, gaan oor die siele van die mens. Daar staan geskrywe, luister mooi, ek lees dit vir julle, drink hy koppie koffie, luister mooi wat die Here vir my gee om vir julle te gee. Job 1 vers 6 tot 12. Op 'n dag het die hemelwesens voor die Here kom staan en die Satan was ook onder hulle. Toe vra die Here vir hom, "Waar kom jy vandaan?" En die Satan antwoord die Here, "Ek het die wêreld deurkruis." Die Here vra toe vir Satan, "En my dienaar Job, het jy hom raak gesien? Sy gelyke kry jy nie op aarde nie. Hy is vroom en opreg, hy dien my en vermy die kwaad." Toe antwoord die Satan die Here, "Dit is nie sonder rede dat Job u dien nie. U beskerm hom dan en sy huis en al sy goed. U maak alles wat hy doen voorspoedig, selfs sy vee teel vannag aan. Maar raak nou net aan sy besittings en kyk of hy u nie in u gesig vervloek nie." Toe sê die Here vir die Satan, "Alles wat hy het,
gee ek aan jou mag oor. Net aan homself mag jy nie raak nie. Die Satan het daarna van die Here af weggegaan. Dit is die eerste voorbeeld wat die Here vir my gee om vir julle te gee, die bewys dat Satan in die troonkamer inkom en aankla en regte opeis. Die ander skrif wat die Here vir my gee is Job 2 vers 1 tot 10. Luister mooi wat ek vir julle gee. Toe die hemelwesens weer op 'n dag voor die Here kom staan, het die Satan ook tussen hulle voor die Here kom staan. Toe vra die Here vir hom, "Waar kom jy vandaan?" En die Satan antwoord die Here, "Ek het die wêreld deurkruis." Die Here vra toe vir Satan en my dienaar Job, "Het jy hom nou gesien? Sy gelyke kry jy nie op aarde nie. Hy is vroom en opreg. Hy dien my en hy vermy die kwaad. Hy het vroom gebly al het jy my daartoe gebring om hom sonder rede te reëneer." Die Satan sê toe vir die Here, "Dit bewys nog niks. 'N man sal mos alles gee wat hy het as hy net kan bly lewe. Maar raak nou net aan sy liggaam en kyk of hy u dan nie in u gesig vervloek nie." Toe sê die Here vir die Satan, "Goed, hy is in jou mag. Net sy lewe mag jy nie neem nie." Die Satan het van die Here af weggegaan en vir Job met pynlike swere getref. Van sy kop tot sy tone. Job het op 'n ashoop gaan sit en hy het 'n potskerf gevat en hom daarmee gekrap. En sy vrou het vir hom gesê, "Bly jy nog steeds vroom? Vervloek God en sterf." Toe sê hy vir haar, "Jy praat nou soos 'n vroumens sonder verstand. As ons die goeie van God aanvaar, moet ons nie ook die slegte aanvaar nie. Onder alles het Job met geen woord gesondig nie." 'N Goeie voorbeeld vir ieder en elk van ons wat miskien vandag in die tronk sit, wat miskien vandag in 'n hospitaalbed lê, wat miskien COVID het, iemand wat miskien sy besigheid verloor, iemand wat miskien sy vrou of haar man verloor en sy kinders. Daar is so baie voorbeelde en hierso staan Job en hy wys vir ons dien die Here in goeie en slegte tye. Ons vind al ons genade, my liewe broer en suster, by die genade troon van God. Baie belangrik, daar's genade en ons kry by die troon van God. Hebreë 4 vers 16 gee die Here vir my om vir julle te gee. Kom ons gaan, kom ek lees dit vir julle. Kom ons gaan dan, excuse tog, met vrymoedigheid na die genade troon, sodat ons barmhartigheid en genade ontvang en so op die regte tyd gered kan word. Dis waar jy genade ontvang, is in dieselfde troonkamer wat Satan ons aanval. Wat het die geestesriale met ons te doen? Luister baie mooi. My liewe broer en suster, as jy die Heilige Gees van God ontvang, sal jy niks anders as 'n engel vir die Vader wees op die dag van oordeel nie. Daar staan geskrywe, luister baie mooi na die skrif, Matteus 22:30. Met die opstanding trou die mense nie meer nie, maar is hulle soos die engele in die hemel. Die lewendes en die dooies sal opstaan op die finale dag van oordeel wanneer Jesus afkom. Dan sal ons almal in ons onverganklike, dis 'n geestelike liggame voor Jesus Christus staan, volgens die woord 1 Korintiërs 15 vers 35 tot 58. Dit is hoekom dit vir ons almal so belangrik is om die koninkryk van God te gaan opsoek terwyl ons nog kan en terwyl daar nog tyd is. Op die dag van oordeel sal net God se kinders wat deur die Heilige Gees vervul is na die koninkryk van God geneem word. Die ander mense sal in die vuur van die hel gegooi word. Dit is nou die lou en die koue mense waarvan Openbaring 3 vers 15-16 praat. Die Satan is juis uit die hemel uit gewerp, omdat hy nie na die Vader wil geluister het nie. Hoe baie van ons lewe hier buite sonder om vir God deel te maak van ons lewens. Ek praat nie net van om van God of van hom te weet nie, maar om hom persoonlik te kan ken, 'n gemeenskaplike verhouding met hom te kan hê. Hoe baie van ons sogenaamde Christene kan nie eers die stem van die Heilige Gees hoor nie. Dit is 'n ongelooflike groot probleem hier buite. Die Satan wou nie na God geluister het nie. Die Satan wou nie knie buig onder God se gesag nie. Nou wat is jy dan anders as Satan as jy nie wil luister nie? Jy wil nie luister na God se stem nie. Jy gehoorsaam nie God se voorskrif bepaal om sy Bybel, sy woord nie. Jy maak God nie deel van jou dag tot dag bestaan nie. Wat is jy dan anders as Satan? Hoe wil jy hemel toe gaan as jy nie eers jou God ken of sy stem kan hoor nie? Hou op soos 'n dwaas handel. Jy hardloop op 'n oorlogveld rond sonder 'n geweer. Ek noem dit geestelike selfmoord. Die wêreld met al sy lekkernye het vir jou belangriker geword as jou verhouding met die Allerhoogste, die Almagtige God. Nee, Koert, alles gaan oor genade. Ek lewe my lewe onder die liefde en genade van Jesus Christus. Nee, my liewe broer en suster,
Dit is 'n leen en 'n storie uit die put van die hel uit. Jou lewe moet getuig van 'n persoon wat Jesus Christus ontvang het. Daar staan geskrywe 1 Johannes 1:6. As ons beweer dat ons van hom deel het en ons lewe in duisternis, so jy lewe in sonde, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Hierdie skrif is 'n fantastiese skrif. Ek gebruik dit so baie want dit sê vir ons hoekom het Vader vir Jesus Christus aarde toe gestuur? Wat het Jesus op aarde gemaak? En hoe onderskei ek en jy of Satan of Jesus binne 'n persoon se lewe is? Luister hierdie skrif. 1 Johannes 3:5 tot 10. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig. En die seun van God het juis gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die gees van God in hom bly. En hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinder van God en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, nie sy broer lief het, die behoort nie aan God nie. Kyk hoe lyk die wêreld rondom jou. Lyk dit vir jou soos 'n land, soos 'n wêreld wat onder die genade en liefde van ons Here Jesus Christus staan? Nee, my liewe broer en suster. Dit lyk soos 'n land wat onder die anti-krist vertrap, verkrag, verwoes en misbruik word. Ons word vermoor, verkrag, besteel, gehaat, verdruk, vervloek en nog baie meer. Kan jy werklik vir Jesus Christus binne hierdie land sien? Kan jy hom in ons politieke leiers en enige leiers en ikone sien? Kan jy hom in ons parlement sien? Kan jy hom in ons huisgesinne sien? Kan jy hom in ons skole sien? Kan jy hom in ons geregshowe sien? Kan jy hom in ons hospitale sien? Nee, my liewe broer en suster, die genade leerstellings van miljoene dominees, pastore, leraars, priesters en profete kom nie oor een nie. Iewers kom 1 plus 1 nie by 2 uit nie. Iewers doen geestelike leiers nie hulle werk reg nie. Gaan vir bevryding. Gaan bely al jou sonde, dan sal realiteit jou tref. Dan sal jy besef hoe goddeloos en boos hierdie wêreld regtig rondom jou is. Ons mense ken nie die gees van waarheid nie, omdat die gees van waarheid nie binne ons lewe nie. Terwyl jy vasgevang is in die mag van sonde, kan God jou nie gebruik nie. God kan jou nie stuur en hy kan jou ook nie vertrou nie. Jy is nie gehoorsaam aan die woord van waarheid nie. Daar's nie plek vir sonde in God se hemel nie. God haat sonde. Nooit sal jy God met sonde kan behaag nie. Die woord sê, met Jesus se wederkom sal die kaf van die koring geskei word. Daar's nie plek vir sonde, vir half warm, half koue Christen in God se koninkryk nie. Daar staan geskrywe, luister mooi na hierdie skrif wat die Here vir julle gee, Openbaring 22 vers 6 tot 17. Toe sê die engel vir my, hierdie woorde is betroubaar en waar. Die Here God wat sy gees, dis die Heilige Gees, aan die profete gee, het sy engel gestuur om vir sy dienaar te wys wat binnekort moet gebeur. Jesus sê toe, kyk, ek kom gou. Geseend is elkeen wat die woorde van hierdie profetiese boek ter harte neem. Dit is ek, Johannes, wat dit alles gehoor en gesien het. Toe ek dit gehoor en gesien het, het ek voor die voete van die engel wat dit alles vir my gewys het, op my knieën neergeval om hom te aanbid. Pas op, moenie, sê hy toe vir my. Ek is 'n mededienaar van jou en van jou medegelowiges, die profete en die wat die woorde van hierdie boek ter harte neem. Aanbid God. Verder sê hy vir my, moenie die woorde van hierdie profetiese boek geheim hou nie, want die eindtyd is naby. Wie kwaad doen, moet voortgaan om kwaad te doen. Wie vuil is, moet vuil bly. Maar wie doen wat reg is, moet voortgaan om reg te doen. En wie heilig is, moet heilig bly. Jesus sê toe weer, kyk, ek kom gou. Ek bring die loon saam met my, om elkeen te beloon vir wat hy gedoen het. Ek is die Alfa, die Omega, die eerste en die laaste, die begin en die einde. Geseend is die wat hulle klere was. Dit is wanneer jy bekeer, my liewe broer en suster, wat hulle klere was, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en deur die poorte in die stad kan ingaan. Buitekant is die dwaalleraars,
die bedrieërs en die onseelikes, die moordenaars en die afgodsdienaars en almal wat valsheid liefhet en doen. Ek, Jesus, het my engel gestuur om dit alles aan julle in die gemeentes te betuig. Ek is die wortel, dit is die nakomeling van Dawid. Ek is die helder morester. Die Gees, die Heilige Gees en die bruid sê, kom. En elkeen wat het hoor, moet sê, kom. En elkeen wat dors het, moet kom. Elkeen wat die water van die lewe wil hê, moet dit kom kry, verniet. Nou die eindresultaat vir ongehoorsaamheid en hoogmoed en goddeloosheid is Openbaring 20 vers 10, vers 14 en 15. Hoor wat sê hierdie woord. Die duivel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur en swaal gegooi, daar waar die dier en die vals profeet ook is. Hulle sal dag en nag gepynig word tot in aller ewigheid. Toe is die dood en die doderyk in die vuurpoel gegooi. Dit is die tweede dood, die vuurpoel. As daar gevind is dat iemand se naam nie in die boek van die lewe geskrywe staan nie, is hy in die vuurpoel gegooi. Dit is duidelik dat jy jou lewe moet reghou vir die Here en sorg dat jou lewe reg is, dat jy God ken. Anders gaan jy in die vuurpoel gegooi word, my liewe broer en suster. Nou, gebruik die bloed en die genade van ons Here Jesus Christus vir die regte redes in jou lewe. Gebruik die belofte wat aan ons almal deur Jesus Christus gegee is. Moenie een dag verder uitstel nie, môre is dalk te laat. Hier is God se belofte aan elke van ons wat Jesus Christus aanneem as sy en haar verlosser en saligmaker. 1 Johannes 1:9, maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Jy sal genade van sondes net in een naam ontvang en sy naam is Jesus Christus. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. 2 Korintiërs 7:1. Geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons. Laat ons dan reinig van alles wat liggaam, dit is vlees en gees, verontreinig. En ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. Dis hoekom julle altyd sal hoor, ek praat van sondebelydenis en bevryding. Want daar is 'n absolute groot verskil tussen sondebelydenis en bevryding. Met sondebelydenis werk ons in die vlees. Met bevryding werk ons in die siel en gees. Satan, Jesus Christus het self demone uit mense uitgedryf en jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. En dis hoekom dit vir die Here belangrik is dat jy liggaam en gees gesuiwer en gereinig word. Want daai belofte is daar vir ieder en elk van ons.